Hallo, welkom by Kindle Skryfskool en ons gaan werk met die 5000 rand per maand Kindle program vir 2015. Ok, hier kan ons nou sien, ek is op Amazon se website en ek het gaan kyk na Afrikaanse Kindle books in die Kindle store en die eerste boek wat ons hier so sien is een nummer 1 bestseller vir Amazon. Die ander ding wat ons kan sien is, ek kan sien daar is 2681 boeke in die Kindle store vir Afrikaanse Kindle boeke. Right, nou kyk ons verder na die 2681 boeke in Afrikaans. Jy sal sien basis op die rechterkant is daar een klein screen wat nou oor is, Kindle Spy. En hy sê vir my, ek soek na Afrikaanse Kindle books en onder op die linkerkant sê Afrikaanse Kindle books. Ek kyk net na die eerste 20 boeke uit die reeks van 2681 en ek kan sien uit die reeks uit dat die gemiddelde sales uit die boek, hoeveelheid boeke uit is so $375. Die gemiddelde prys per boek is so $10.42. Die eerste 20 boeke in die reeks se maandelikse inkomste is rolweg so $7,580, om en by so R75,000 per maand. Hierdie Kindle Spy programmiekie is beskikbaar aan die einde van die video. Ek sien Marita van der Vyver, een skoolvriendin van my, het 10 boeke op Kindle. En Leon van hierop het al 3 boeke op Kindle, en ek sien daar is al reeds sales wat deurgaan. Nog een bekende skryber, Talien Mathieu, ek sien sy het op die huidige stadium met sy 10 boeke op Kindle. Kyk ons na Talien Mathieu se pryse, dan kan ons sien haar pryse begin by 6.69 tot 17.49. Haar gemiddelde pryse is $13.59 per boek. 10 boeke is gelys. En as ons kyk na haar gemiddelde inkomste uit Kindle, uit alleen, vir hierdie boeke, vir die maand wat verby is, lyk soos $166. Ek weet ook dat alleen verkoop boeke wat in gedrukte formaat is, nie noodwendig in Kindle alleen nie. Dan kyk ons na Dion Meyer, wat een van die groot name op Kindle is, met reeds meer as 40 boeke op Kindle. Reg, kom ons kyk wat sê Kindle Spy van Dion Meyer se boeke. Ons weet daar is 40 boeke, so ek kyk na die eerste 16 boeke en ek kyk spesifiek na die 16 boeke in Afrikaans. Met ander woorde sy Afrikaanse boeke, Dion het ook 'n paar boeke in Engels beskikbaar. As ons kyk na sy Afrikaanse boeke, dan lyk dit hieronder asof sy gemiddelde inkomste vir die laaste paar maande, soos laas maand, sinne was so $2,100. Dit is so R21,000, dit is nie die geld wat Dion in sy sak kry nie, want daar is nou nog kostes wat afgaan, wat deurgaan na Amazon toe. As ons na sy prijse kyk, $9.11 hieronder, sy duurste boek lyk vir my so $25,35. Dit geef ons die idee daar. Die ander gedeelte wat Kindle Spy vir ons uitwys, is wys ook wat boeke van hom verkoop die beste. En dit is my baie interessant as ek kyk na 13 ure, In the Heart of the Hunter, is boeke wat verkoop vir onder $9.11, $6.59, al twee van hulle, so 100 boeke per maand gemiddeld, so dit lyk vir my asof Dion beter doen uit sy goedkoper boeke, as wat hy doen uit sy duurder boeke. Gemiddelde prys van die eerste 20 se boeke is $17.26. Hier kyk ons nou na heeltemal iets anderster, ons kyk na Raina Telgemeier. Nou, Raina Telgemeier is nie een Suid-Afrikaanse skryver nie. Inteendeel, sy is een skryver en een illustreerder van kinderboeke, hoofsakelik in Engels. As ons dan nou verder kyk na haar boekpryse, en dis wat ons net nou so verder gekyk het met Dion Meyerse boeke, is haar boekpryse allemaal onder die $9.99 geboek. As ons na die bladsye kyk, enige iets van 140 bladsye af tot 208 bladsye in die boek, maar wat ek graag wil uitwys is die verkope wat sy het. Hierdie dametjie verkoop gemiddeld enig iets van 25 boeke in een kategorie tot 3300 boeke
in 'n maand. Dis maandse syfers hierdie. As ons afgaan na 'n sales rank revenue onder toe $80,000 mense. $80,000 sy kan omtrent werk so op amper 70% van dit. So in die omgewing van $60,000 as ons hom maal met 11, dan is dit so R660,000 wat hierdie dame maak uit 6 boeke uit. Dan wil ek amper vir jou sê dis amper R100,000 'n maand wat sy maak uit 'n boek uit. Crazy. As ons na die average prys kyk wat ons daar het, average sales revenue, met ander woorde $13,000 per boek gewiddeld wat ons in die bokant sien daarso. So R130,000 trek haar derde daarvan af wat Amazon se koste is. Dan staan sy seker in die omgeving van so R8,000-9,000 op 'n boek. So kom ons sê $60,000, R600,000 'n maand. En dit is waarna ons gaan kyk wanneer ons begin met die Kindle kursus. Wat moet jy doen en wat is die moeite werd om voor te skryf sodat jy 'n paar sent in jou sak kan sit en dat jy ten minste jou skryfwerk wat jy geniet om te doen kan finansier. In die Skryfskool kursus van Kindle vir 2015 gaan ons definitief werk met die tegniese goed agter die skerm. Nie so seer die skryfwerk oor hoe jy skryf nie, maar die tegniese versorging van jou boek nadat hy goedgekeur is, klaar verwerk is en jy tevrede is met die boek. Hierdie skerm wat ons nou na kyk, bestaan uit die 3 gedeeltes uit, jy het jou boek klaar gelaai, nou gaan ons oor, gaan ons kyk na die regte en die pryse wat betrokke is vir 'n spesifieke boek. Kindle pryse en royalties. As ons kyk op die skerm sal ons sien, daar is 2 royalties wat Kindle ons aanbied, 35% royalty en 70% royalty. Nou, eerste vraag sal wees, wie wil werk teen 35%? Of, wie wil werk teen 70%? Ons sal allemaal graag wil werk teen 70%. Kom ons kyk na die voorbeeld wat ons hiervoor het. Ons het 'n boek gelaai teen $8,25. Dis die prys. Jy sal sien, op 70 kan jy net verkoop tussen $2,99 en $9,99. So, as ons dan nou kyk na die boekse royalties, op 70% gaan jy $5,48 uit die boek uit kry en op 35% gaan jy robweg $2,89 uit die boek uit kry. Op die vorige skerm het ons gekyk aan die $70 royalty. Ek wil nou oorgaan en gaan vir julle gaan wys die $35 royalty. En op $8 iets het ons basis $5,48 gekry teen die $70 royalty. Die verskil is hierso, jy kan vanaf 0.99, met ander woorde net onder $1, tot en met $200 kan jy verkoop teen 35% royalty. Dit ander woorde, dit sluit ook die $2,99 in, tot die $9,99. So jy kan die selfde kategorie verkoop teen 35%, maar kom ons kyk wat is die verskil. As ek die selfde hoeveelheid dollars in my sak wil hê, teen 35%, moet ek my boek gaan verkoop vir $15,65. So $15,65 en dan skryf ek nog steeds $5,48 in my sak. Ons sal net nou kyk na 'n tabel wat ons die 2 kolomme langs mekaar sit. Hier kyk ons na 'n nuwe voordeel wat Kindle vir ons ingebring het, wat jou help om jou boek te prys teen die beste moontlike prys. So KDP, dis Kindle Direct Publishing, Pricing Support, nuwe funksie wat beskikbaar is, en hy gaan hy ontleed jou boek teenoor soortgelyke boeke in die mark en sê vir jou waar is jou optimale prys wat jy kan verkoop sodat jy die beste royalties kan kry. Right, kom ons som op een van die goedjies wat ons gaan doen in volgende jaar 2015 se Kindle Skryfskool gaan wees om seker te maak dat jy die beste moontlike prys kry vir jou boek. Aan die linkerkantste kolom het ons Kindle pryse teen 70%. Aan die regterkant het ons Kindle pryse teen 35%. So, as ons mooi daarna kyk, is dit die moeite werd vir my om my boek te verkoop duurder as $16? Of is dit baie keer vir my die moeite werd om my boek te verkoop eerder onder die $9,99 en meer in my sak te sit? As ons hierna kyk, $8,25 verkoopsprys, in my sak $5,48. Aan die regterkant
$15.65 verkoopsprys en in my sak $5.48. As ons dan die twee tabelle kyk, dan wil dit vir my sê, dis die moeite werd om my Kindle boeke te verkoop onder $9.99. Baie dankie dat jy na die video gekyk het van Kindle Skryfskool, veral met ons 2015 registraties wat net om die draai is. As ons na hierdie skerm kyk, kan ons weer sien, Dion Meyer het meer as 30 boeke beskikbaar op Kindle. Sy inkomste is nie te sleg nie. As ons kyk na ons vriendin, wat nie Suid-Afrikaner is nie, wat 6 boeke op die mark het, en as ons reg kan onthou, het ons gesê, sy maak so in die omgewing van $60,000 'n maand uit haar boeke uit, dan is dit die goedjies wat ons graag wil vasmaak en bespreek in detail in 2015 sy Kindle Skryfskool. Al wat jy hoef te doen, klik op een van hierdie twee, checkout, of jou afslag wat jy kan kry. Kursus is beskikbaar vir 2015 vir R6,000, maar vir die vroeë inskrywings is daar definitief 'n goeie afslag. Sien julle aan die ander kant.